die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil iets gesing het, maar was van die fone, maar ek kry nog net nie internet hier nie. Ons het vir 20, sê amper 25 jaar in die tronk gewerk. Hier kom nou daarvan Jesus se gevoel. En binne die gevangenis het ons kom leer ons met die verkragter moet ons hak. Hoe gaan ons hom wen vir die Here? Die moordenaar, ons moet hom 'n hak gee en sê hom die Here is lief vir jou. In jail, we had to hug them, Die ene wat ingebreek het by jou huis, the murderers and the criminals. moet jy omhels en sê die Here is lief vir jou. Daar sê die Bybel, love your neighbor as yourself. As jy jouself liefhet, dan gaan jy uitbereik vir die man wat daar in die straat lê, vir 'n man wat homeless is, jy gaan vir hom omgee, want Christus is binne in jou hart. Daar was in die Bybel, he is the man of Jesus is from Nazareth. Nou Nazareth is 'n plek waar die rowers gebly het, die verkragters gebly het. Dit was in Nazareth. Maar hoekom sê die Bybel hy kom van Nazareth af? Nou Jesus, soos u gesê het, Jesus het tussen die eenvoudige mense het hy die mense aangeraak. Het jou aangeraak en het sê hy, ek vergewe jou sonde en sondig nie meer nie. Nou as Jesus ons vergewe het, dan moet ons ons medemens vergewe. There must be forgiveness in our hearts because he is a forgiveness God. En die Bybel leer my in Matteus 28 vers 17, 19 en 18, gaan heen en maak disippels van elke nasie. Hy sê en leer hulle. Ons moet ons mekaar leer. Soos hier is, moet ons mekaar leer gaande God se woord. Ek vat in wat u gepraat het. Ons moet. En daar kom 'n vraag op. Die pastoor vra vir my, sê vir my. Hy vra vir my, as ek jou sien, jy praat van 'n prostituut. Nou as 'n man van 'n prostituut praat, wat sê die menslike gedagtes in jou? Hy lê aan by die prostituut. Maar as jy 'n Christen is, dan kyk jy weg van hy, kyk weg van die mens af en bereik daai prostituut. Hoe gaan jy dit bereik? As jy nie as Jesus het haar lief nie. Nou ons moet so op die pad wees. Ek kry een keer op die Facebook sê die ene, sy voel so dat sy nooit mense vergewe nie. En sy sê sy was nooit lief vir haarself gewees nie. You must love yourself first before you can reach a precious soul. En dan kan sy lewe soos 'n Christen. Nou aan die tronk lewe dat ons gepreek het in die tronke was nie gemaklik geweest nie. Een keer is in die kant van Kokstad, ons gaan vir 'n naweek gaan ons vir 'n eerste naweek gaan ons na Kokstad toe. En dan sê ek met die woord bedien in 'n gevangenis waar die mense 50 jaar tronkstraf het. Party 70 jaar tronkstraf. Party 20, 25 jaar tronkstraf. En toe sê die bewaarders, as ons bid, moet ons oop oë bid. Want die mense is baie gevaarlik. En ek het die kans om vir daai mense te bedien. En ek sê, Here, ek is 'n Afrikaans sprekende. Maar dis almal is Zulus, is Xhosa mense. En nou English is international. Universal. En ek sê, Here, raak net my tong aan. Jy weet hoe ek begin te my mond open, toe lyk ek amper een wat hier van Amerika afkom. He prayed the Galilee. En toe rol my Engels. Het rol, want die Bybel sê, dit word vir soos 'n fontein wat borrel uit jou uit. En weet jy, kom dit so uit, het kom uit, het kom uit, jongen. En ek kan my skaars glo. Waar kom die woorde vandaan? As die Here wat En eendag ook, ek preek vir Xhosa mense, ek preek vir, ek meen wat die Here kan doen binne jou, as jy, hoe kan ek sê, as jy gewillig is. As jy gewillig is, God saam met jou werk, as jy gewillig is. Jy moet miskien nie 'n skrif geleerd wees nie, maar as jy gewillig is, just onder die people, dan werk God deur jou. En ek bedien by die Xhosa mense in Gugulethu daar, en ek heb even check aan by Gugulethu. En ek skiet ook daai instig gebed op. Sê, Here, U moet my tong aanraak. En weet in die Engels rol, die Engels rol, waar die Xhosa apostel opstaan en die interpret in Xhosa en weet ek het so 'n celeb wat in Amerika kom, maar dit wat die Here kan doen. 'n Eenvoudige mens kan die Here gebruik, magtig gebruik. Ek wil u in 'n boek skep, man. Hier is daar is iets groot binne in julle. En ek glo altyd, die Bybel sê love your neighbor. As ek langs die hand die pad loop, is die hand my neighbor. En langs die wyngaard loop, is wyngaard my neighbor. Langs die kwaai is my neighbor. En al wat hy sê, do you love Jesus? Hy gaan toe either negative of positive antwoord gee. Maar hy gaan sê, ek is lief vir die Here. Skep moed wat ek 'n paar woorde oor gepraat het. Dat is lieflik. Baie dankie. Ek het nou iets gesê dat jy wat o, daai video wat jy my afgestuur van Tarantaalplaas. Net so 'n week of wat terug. Ja. Daar in die strand. In die gevangenis, ja. Die gevangenis. Hoe daai gangsters 2666 Ja, dis almal wat saam mee gewerk het. Hier's daai rolmanne gewees, die hele storie en hoe hulle gesê het hoe hulle aangeraak is deur 'n bediening in die tronk of mense wat die moed gehad het soos jy en Jakob saam met jou geloop het om daai mense te gaan. Want die meeste van ons is bang om in die tronke in te gaan. Gangsters Dis ook twee keer think it's ding safe voor jy in daar prison. ingaan. En dat mense soos Because Christians julle, went in. daai mense, daai gang leader wat daar van die vrouens ook, maar veral hy wat daar voorgevat het en gesê het hoe hy tot bekering gekom het, wat die Here in sy lewe gedoen het. Juis met iemand soos julle wat ingegaan het en was bereid was om naby aan hulle te kom en die evangelie te bring. Net gewillig was om in te gaan. Ja, ons het die kerk begin in die tronk. 95. En daai is 'n lieflike 95. getuienis vir al daai mense wat daar gepraat het. 1995. Watter tronk? Ons het gewerk in Pollsmoor. Ek was ook in Pollsmoor toe ons Bybelskool om die draai. So ons Dat julle kyk, wat is julle Maar, kyk? maar ons is by Glenvar Bible College, maar toe gaan ons in werk met die juveniles. Ja, in Constantia. Ek was net een keer in die maximum, maar ons is Ja, gewoonlik by die juveniles. Op 'n week oral, soos daai mense wat kan beweeg, hele tot binne Johannesburg beweeg hulle.